Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkingsuit show uit gemeente uit waar dit regtig dag in Port Elizabeth 'n storm is. So jy moet asseblief wees veilig. Kom ons hoop maar ook dat hierdie storm ons 'n klein bietjie reën sal bring. Dit sal baie kosbaar wees. Ons gaan voort met ons reeks uit Filemon uit en ons is nou by vers 6. Hoe mooi is dit? My bede is dat die gemeenskap wat jy deur die geloof met ons het, jou 'n dieper insig sal gee in al die goeie dinge wat ons vir Christus kan doen. Vriende, hier kom maak Paulus staat op 'n geweldige waarheid. Ek en jy is nooit in isolasie 'n gelowige nie. Ons kan nie op ons eie nie. Dis hoekom hierdie inperkings en al hierdie goedes dit absoluut so moeilik maak vir ons. En ons het mekaar nodig. In die gemeenskap met mekaar gaan ons dieper insig in ons geloof kry. In die geloofsgemeenskap besef ons ook meer wat kan ons vir Christus doen. En besef ons meer dat dit eintlik oor hom gaan. So my gebed is dat ek en jy iewers selfs in hierdie tyd regtig geloofsgemeenskap met mekaar kan hê. En dat ons ook tot dieper insig kan kom oor wat ons vir Christus kan doen in hierdie tyd. Baie dankie. Vriende, kom ons bid ook saam. O Here my God, wys my tog hoe en waar my hart U moet soek. Waar en hoe ek U kan vind, Heer, as U afwesig is, hoe moet ek U dan soek? Wat moet ek doen met my gemoed? As U oral is, moet U mos hier ook wees. Wys my dan hoe ek U moet benader. God, ek wil nie opklim na U hoogtes nie. Daarvoor is my begrip te beperk, te eindig. Maar ek begeer om iets te begryp, hoe gering ook al, van U waarheid, want dit koester my hart. U waarheid glo ek nie, omdat ek dit verstaan nie. Ek wil dit ook nie verstaan, sodat ek mag glo nie. Ek glo dit, omdat ek alles graag wil verstaan. Wat meer is, ek glo dat ek eindelijk niks kan verstaan, as ek nie in U glo nie. Amen. Vriende, daar is ook gemeentelede vir wie vandag 'n mooi dag is. Ons wil heel eerste vir Marius en Jolette Stroebel sê, baie geluk met julle huweliksherdenking. 19 jaar vandag, baie geluk julle twee. En dan die verjaarsdag, Jason Badenors, Ivan Boysen, Ryan Els, Simonei Mastein en Ronnie Strydom, baie geluk. Ons hoop dit is 'n spesiale dag vir elkeen van u. Vriende, ek wil maar vra, dat ons regtig ook moet bid vir die situasie van geweld in ons land. Dit ruk heeltemal hand uit. Dit is verskriklik erg in Natal. Daar word mense se werksplekke tot op die grond toe afgebrand. Mense sit in angs en spanning in hulle huise toegesluit en wag vir iets om te gebeur. Dit is 'n verskriklike situasie, julle. Mense leef regtig in vrees. Dit is heeltemal of die massa's mal geraak het. En die vernietiging van mense se lewens is net verskriklik. Kom ons pleit ook regtig vir hulle. Dankie, totsiens.